Kom vir my, fucking Christian, poesgevreet. Kom vir my. Ons gaan mekaar uithaal. En ek gaan jou slaan waar dit seer maak, want jy slaan Jaco waar dit seer maak. So kom vir my, poes. Kom vir my. Ek worry nie wat jy sê. Ek kan melde. Ek gaan jou Jy kan nie vel vat fucking op, hè? En al jou viewers. Almal. Kom vir En my, ek gaan nie fucking, kom stop vir my tot ek nou. jou het. Nee. Almal. Jy kan jou minions na my live toe stuur. Gaan slaap, jy praat te veel. Weet julle wat? Al julle ouerige dames wat hom so gift, wie het eers sy piel gesuig? Wie is vanoggend in lyn om die piel te suig? Onthou net een ding. Hy lei aan gestreepte kokkie Blakke Pieter syphilis. Dis vuil siek. Skrop hy piel met Jik, met Sunlight seep, deeglik, en dan kan jy hom suig as jy hom wil suig. Nee, ja. Want as jy dit nie doen nie, dit gee rekmerke en swart strepe om die mond. Dis hoekom hy 'n pitsweer op sy poepel gehad het en Pink Chihuahua 'n pitsweer op haar poeslip. Ek wil Vuil. Ai, ek wil net vir June vra. June, sy's gemute. June, kan jy nou recall, kan jy repeat wat aan Mal sê? Sugar wat? Sugar what? Gestreepte kokkie Blakke Pieter syphilis. Dis waar sy pa gevrek het, want hy het dit vir sy ma opgetel en dit is wat Christian oordra. Dis hoekom hy nie kinders kan maak nie. Wat 'n mond. So Christian, kom vir my. Kom vir my. Ek sal vir jou fucking breek tot daar niks oor is van jou nie. Kom vir my, bitch. Jy wil mos 'n fucking bitch genoem word. Kom vir my. Kan iemand gou vir my adres DM? Stuur vir my adres. Iets wat jy soek is 'n kind en moenie 'n hondjie kry en dink dis 'n Dis nou kind. wat Adri Ah, beskerm, né? Wat dit sê van ons kinders. Sy ma is. Maak jou eie en dan kom praat jy met my, jou poes. Dis Adri. Sy beskerm dit. Ja, kom, bitch. Dankie. Kan ek Hy is nie hier nie, hy's 'n massekont, gevra hom in sy live. Oh, Praat. Ek moet terugsit. En Ons sê, het gegaan bring vir het, ons bring het op. 19 weke scan, toe sê die dokter die babas is dood. En jy sit nou seker weer daar. Nee, hy sit nie in huil nie, Amelda, maar jy Julle, dit wat jy nou doen is baie verkeerd. hoor wat sê sy? En dan druk jy so hard dat die trane moet uitkom. Meantime druk jy so hard dat die drol 'n punt in die broek maak onder. jy wil nie Nee. Maar dit is van druk en julle, ek staan so met my hand, sit gou vir my 'n fucking ei hier in en ek gaan net so vryf dat my oë begin brand, dit lyk soos trane. Jy voel fokol vir niks en niemand nie. Jou trane is fake. Hulle mass report jou. Ek gaan opkom met my ander kind. En 'n ander een en die ander. Noem die name, Bella, blok hulle sommer hierso. Name and shame, Bella. Hy het genaai want hy kan nie kinders. Name and Nommer shame. 1 Holland Laan exit 4 die Heuwel Witbank. Amelda, hou my in jou gedagtes. Ja. En my Dit wens is vir jou, gevaarlik Christian, wat jy doen. Dubbeldekker moet jou stamp. Hy moet reverse, jy moet al twee jou bene verloor. Jy moet in 'n stoel sit wat jy moet fucking 'n rystoel wat jy die wielietjies moet draai en daar moet vreemde kinders na jou toe kom en vir jou sê, "Maar hoekom lyk jou bene so?" Het die duiwel gedink jy stout en kom vreet hy jou bene op? Dan moet jy vir hulle sê, nee, my skat. Sy is Die op, duiwel het nie gedink Queen ek is Amelda stout en backup my bene 1. kom opvreet nie. Hy het my piel ook opgevreet dat ek kan nie kinders maak nie. Dit is wat jy vir hulle moet sê. Dis my wens vir jou. Dis my fucking wens vir jou, jou poes. Jo. Nee, Jo. report hier account, mass report hom. Hier's my ander accounts. Hier's hulle. Daar's die ander telefoon met die ander accounts. I'll be back, bitches. Doen my vol. I'll be back. Doen my vol. Christian, jy moet 'n boek gaan naslaan. Jy moet 'n boek gaan naslaan en gaan leer. Baie. Hoe is dit om te naai en kinders te maak? Want jy het gedink jy's 'n fucking hoender. Jy sit aan die agterkant en jy fucking spyker en daar kom 'n kind. Nee my skat. Nee my skat, jy spyker wind. Baie. Julle wat sê report Samoor. Jy 'n vuil vrou. Nee my skat, ek het na jou profile gaan kyk. Jou ma was vuil toe sy en jou pa genaai, want kyk hoe lyk jy. Jy het 'n vuil kakstreep nog onder die fucking neus ook. Sê jou Vanaand my chat nie. Hierdie fucking vrou is walglik. Walglik. Die fucking Ek weet nie hoe het sy followers nie. Report account. Wil jy sê hulle moet my account report? Nou kom ek wys jou wat doen ek met jou account. Jy wat dink ek is vuilgat. Jou ma se poes het geblom van die fucking vuilheid toe sy en jou pa gespyker het om jou te maak. En weet jy wat, daar's duidelike bewyse. Jy het 'n teken agtergelos van die kakbriekstreepie onder jou neus. Want daai is nie 'n snor nie, daai is 'n wannabe. Poes weg, jou fucking gemors. Christian, ek is mos nou hier. Hoekom wil jy nie kom? Moet ek jou op 'n ander foon kyk, Christian? Moet ek jou op jou ander foon kyk? En wil jy vir die mense omwys hoe fucking hy nou van die queen praat vir my kinders? Ja, ek kan dit nie meer vat nie. Hoe kan mense so mean wees? Julle, ek Hier is verstaan 'n nie. walglike fucking sadistiese fucking vrou. Regtig. Ek kan dit nie verstaan nie. Die mense is mean. Nee, jou poes, jy deel uit. So jy gaan kry. Nee. Wat jy uitdeel Ek kan nie van hierdie man se kinders praat dit nie. gaan Dit jy nou kry vir 'n maaltyd. Ek hoop julle mense wat haar follow en haar kak entertaining vind. Julle moet net weet, julle entertain daai Kom kak. ons kyk waar is jy, Christian? Hier lê drie Julle moet fone. my asseblief Daar is die eerder nie vierde follow een, hier is die nie. vyfde een. Asseblief. Kom ons kyk. Kom ons kyk. Kom ons fucking kyk wat gaan jy maak? Behalwe minions gaan mass report. Dis al wat jy kan doen. Jy kan nie jou eie battles fight nie, because why? Ek het gesê Jy slaan report, net nie aan Christian vrouens. nie. Dis hoekom jy aan Adri geslaan het dat sy haar broek laat gemaak het, want jy het hierdie ballas om in 'n man te slaan nie. So, jy dink jy is god van hierdie platform. Jy dink jy lyk nie. Oh, niks en niemand kan jou iets doen nie. Nou ek sal vir jou fucking breek. Ek sal jou elke bliksemse dag aanval met jou dooie kinders en jou dooie pa. Hoor my hart, ek gaan vir jou breek. Christian, jy verstaan nie wat is breek op hierdie platform nie. Jy verstaan Jy nie. kan verstaan wat is breek as jou ligamente in stukke is. Op hierdie As jy my platform word. Christian, Armtyd, kom wat ek jou nou afgesny. sê. Ek sien hierdie vrou nou al lank beklei op TikTok, okay? Al die kak tussen haar en Lipa Sheka, al die kak tussen haar en Bin. I've been here, I've seen it all. Moenie laat sy jou bang praat nie. Haar fucking blaffietjie is so. Dis al wat sy Dink kan ek is doen bang is met vir haar bek. Lolien, dink ek is bang vir haar. Nee, Maar gaan haar ek nou sê aan net jou vir jou, broek jy het nie Ek eers sê jou nodig om te TikTok worry aan. nie. Al wat sy gaan doen elke Hoor dag is my gaan dit mooi. praat. Hoor my mooi. Ek speel op TikTok games nie. Mariska, my skarrebol. Daar elke kant het twee stories, okay? Julle kan nie hierso vir Christian wil kom aanvat in my chat sê, want ek gaan vir julle op julle poes sit. As die Here, nee, kon op 'n kruis hang en 'n moordenaar het langs hom gehang en hy kon hom vergewe het. Julle kan fokol sê van Christian. Hy sal eendag daar gaan staan en antwoord gaan gee vir sy goed. Julle is nie hier om hom te fucking om hom te kruisig en hom te judge jury nie, hoor? Laat ek julle gou-gou fucking mooi vertel. Julle kan nie fucking weet wat in sy huis aangaan het nie. Julle kan nie fucking niks weet nie. At least he came and sat on this fucking app and he took everything. Hy het tot kak van my afgevat. Want kom ek sê vir julle, ek was glad nie 'n fucking fan nie en ek het gegun vir hom. Moenie vir my nou kom kak praat nie. Moenie met my kom kak praat nie. Fucking kind. En dit is iets wat jy nooit sal hê. Want jy kan nie naai nie. Jy kan nie. Jy kan nie. En ek gaan elke dag op live gaan. Elke dag gaan ek jou herinner. Wat het jy Almal het 'n storie. Almal het 'n fucking storie. Julle weet nie eers wat daar gebeur het nie. elke fucking dag van my lewe, want Ek weet die video's op die app het baie erg gelyk. sy mos elke dag als en almal. Maar dis sy lewe. Sy was nie swanger op daai video's nie, hoor. Sy was nie. Nou weet jy wat, ek het Hy het sy pak slaag erg gevat. Hy het elke dag, hy sit nou nog. Hy vat nou nog sy pak slaag daarvoor. Besef julle dit nie? Besef julle nie hy vat elke dag nog steeds 'n pak slaag aan. Hoeveel hate pages is daar oor hom? en jou dooie pa. Ek gaan jou herinner. Los my uit. Ek gaan jou herinner hoe dit voel. Nee Mariska, Ek kan jou beloof, jy het goeders al in jou lewe ook gedoen en jy gaan verwag mense moet jou vergewe, want dis nie ons ding om te oordeel nie. Ons is hier om mekaar te help. Kyk hier, wys vir Jaco die. Ek gaan jou laat besef hoe dit voel. Okay. Sê Mariska moet hier kom praat dat ek haar poes kan vertel. Nee, hierso sê iemand nou, bel vir Adri, jy sal sidder as jy maar net weet. Wayward gaan sit daar in Christian se live en gaan sê dit. Maar ek wil vertel Wayward dan nie vir ons wat vir Adri nie, dan vra jy my. Stuur jou fucking wat nee. Wat gaan hulle doen? Ek het R50 om te bied, want ek het fok. Nee. Ek het fok. So jy kan En dit het actually fokol met ons uit te waai nie. So by the way, Sweetlaar sê dis 'n skande wat ek gedoen het. Wat het ek gedoen? Loan, gaan jy vir ons sê? En van jou dooie kinders praat en dan wil jy jou shit verloor. Mense, maar hoe praat hierdie vrou? Julle, ek kan dit nie meer hanteer nie. As jy dit nie meer kan hanteer nie, Christian, gaan kou jou polse af. Dan gaan lê jy in die hoek en vrek bloei. Dis wat jy moet doen. O, maar toe jy jou eie fucking kop wou afblaas op 'n live, toe moes ons almal jou gehelp het, Amelda. Onthou jy as jy so op 'n live gesit en huil het, né? Alles het so geloop met jou geweertjie daar langs jou. Toe moes almal spring om jou te help. Nee, fok dit, man. Jy gaan na jou pa toe wat gevrek het, want hy is in die fucking hel. Hy het die pad vir jou oopgeteer, my skat. Het gaan lyk soos Schumacher se highway met die vlaggies. Hier kom die fucking Satan se seun. Hulle het hom reggemaak vir jou. Want jy's 'n poeskop. Jy kan als en almal uithaal. Hulle seermaak waar dit fucking seermaak. Maar as mense van jou mense praat, dan is jy, mense, my kinders, my kinders. Julle, ek kan dit nie vat nie. Hoor hoe praat hierdie vrou. Jou poes. Jou poes. Hoe moet ander mense voel as jy van hulle ledemate praat wat hulle verloor het? Come speak to your fucking queen, bitch. Come speak to your fucking queen, bitch. Hoe moet ander mense voel? Hoe moet hulle fucking voel? Maar jy voel dit reg om mense te body shame, mense wat met 'n gebrek sit te body shame. Dit is reg vir Christian, because I am all high and mighty. I'm Thor of this fucking platform. Weet jy wat? Ag Amelda, doen jy dit nie maar ook elke dag nie? Van 'n man wat op hierdie platform gekom het wat gebreek is, wat nie kon naai nie, wat sy vrou met sy lover weggepoes het, wat hy in die huwelik ingebring het en hy het sy kinders verloor, want hy kan nie naai nie. Dis die statistiek wat jy het op hierdie platform. En ek sal dit weer en weer en weer en weer en weer sê. Ek worry nie. Kom, poeskop. Kom, poeskop. Nee, hy sê kom nie. Hy sal nie kom nie. Hy sal nie kom nie, want hy gaan nou hier sit. Ons sit en wag vir jou, jou fucking verettering. Kan julle vir haar sê ons sit en wag vir haar? Dan gaan jy so sit. Jou poes, man. En dan gaan roep jy vir Shek, fucking Shrek se vrou vir jou na. Die een wat so is met hierdie nostrils. So. Dis mos wie sy is, dan kom sy mos so. Gaan roep vir jou. Wie? Ek. Gaan. Maar een ding wat Shrek en vir jou na ook het, hulle het 'n dosyn kindertjies. Jy het fokol. Nee. Ja, sy het vroeër gesê hulle het nie kos in die huis nie. Maar sy het geld vir Amarula. Daai fucking mamma, papa, jy sal dit nooit hoor nie. Because jy kan nie lekker naai nie, man. Nee, by daardie ek en jy gaan nie beklei nie. Moenie vir my baby, baby, baby nie. It comes out, you just commented there and said, "Oh, this is so fun." Wait, what was your comment exactly? My hart. Ek gaan hom elke dag herinner. Ek gaan, as ek hier afgaan van my live af, gaan What ek 'n was video maak. comes out's comment here? Let me just screenshot this. Ek dink Net nie vir Christian 'n video maak nie. Yes, hy is so bang. Kyk hoe bewe hy. Ekkie, papa, mama. Wat bewe? Fokol. Fokol. Nee. Nou dink ek by myself, is dit omdat hy hierdie duiwel trek is wat almal uithaal net waar hy gaan, dat die Vader hom gestraf het? Net so, Jenny. Ek weet nie. Followers. Ek weet nie, dit is 'n saak wat jy in jou hart met die Here moet regstel. Jy moet hom gaan vra. Is dit omdat ek 'n swart hart het dat dit weggevat was vir my wat ek begeer? Julle followers van Christian. Christian, hoor gou vir my. Ek het 'n dogter en twee kleinkinders. Hoppa, Jaco het twee pragtige seuns, kinders. Waar's joune? Ons gaan hulle moet soek, want jy het fokol. Jy gaan Truth Comes Out se comment daar soek en dit vir my screenshot, want sy call nou my bluff hier. Nee. Kom. Ek gaan 'n groot poes wees op hierdie platform. Ek gaan dit elke dag Jy klaar, wanneer gaan jy dit wees? Ek wil net seker maak op watter account is ek. Ja, Truth Comes Out se deel om die reaksie te record, maar sy record nie wat die vrou sê nie, want sy sal nie dit post nie. Né? Nee? Kleinkinders en kleinkinders. I rest my fucking case. Nee. En weet jy wat, Christian, as jy die ballas het, ek gaan nou as hierdie match klaar is, gaan ek end hierso. Dan ek gaan hier wees. Kom gesels met, ek gaan myself mute. Kom gooi daai krokodiltrane wat so lank is soos jou tollie se punt. Nee, dis te lank. Hoe nou? So lank. So lank. Want jy kan nie naai nie, né? Nou kom klim jy in my boksie en dan kom vertel jy vir my wat maak iets. Hoekom dink jy ek is hierdie afskuwelike heks? Kom vertel vir my. As jy die ballas Ek sien nie 'n comment van haar nie. nie doen nie. Sy het nog gekom het. Ek Sy het is glad nie gekom. Elke dag 12, ek sommer so fucking 2, 3 video's maak vir jou om te herinner ek het iets wat jy nie het. Dis kinders. Ek gaan, want elke keer as julle my aanval, julle moet vir my kom. Nie vir hom nie, vir my. Wat het julle om my oor aan te val? My voorkop? Hier is 'n solar panel. Ek is voor jou. Ek het 'n solar panel. Wat wil jy nog aanval? Ek het 9 solar panels, jou fucking verpoesting. Kies 'n handjie vol. 'n Fucking palm handjie vol. Ek sien hom nie, Christian. Wat wil jy aanval? Daar's niks nie. Nou kom julle vir Jaco. Nou ek gaan nie vir jou kom nie, Christian. Latex, fucking opgevrete, fucking poephol. Piel gevreet. Ek gaan nie vir jou kom nie. Ek gaan waar dit seer maak. Jou pappa en jou twee kinders. Nee. Kom ons speel die game. Ons kyk wie. Kom ons speel die fucking game. Ons kyk hoe lank laat dit. Ek gaan vir jou pappa gaan wat al lank al gevrek het met jou in die beste gedeelte in sy handpalm en dan gaan ek vir jou twee kinders kom. So by the way, wat jy nie het. Kom ons gaan. Let's play this fucking game, bitch. I'm ready for you. Hy het hulle in sy hart en hulle is nog steeds elke dag by hom. Ons speel hierdie game. Natuurlik het hy hulle. My lawyer, my advokaat gaan môre vir Amelda 'n brief skryf. Sy gaan nou in die Hooggeregshof beland omdat sy my. Wat wil jy hê van my? Ek kan vir jou die bedrag gee van 'n rolletjie kakpapier. Wat kos kakpapier? R2.50. Want ek het volkom. Ai, Here, en jy sit maar met 65 points. Niks is op my naam nie, so wat gaan jy vat? Ek hoor nie. Fokol. Nee. Niks man. So kom ons kyk. Ek het niks om te verloor nie. En Christian, jy moet vir my mooi hoor. Watse persoon is die gevaarlikste? Die persoon wat fokol het om te verloor nie. So ek het jou kans gegee, ek het jou kans gegee. Ek het gesê, weet jy wat, doen jou ding. Op jou poel, dis okay. But now you went too far. Nou Wie is wil ek jy, tomatiesop? gevrekte kinders in jou gevrekte pa. Let's do this, bitch. Let's do this, poes. Kom ons Okay, gaan uit hierdie match Ek uit. het al 6 keer gevra of jy iets kan vra. Fucking vra.